My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U, want U is hier. Goeiemôre julle, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening. Weer eens waar ons voortgaan met ons reeks oor drome, visioene en gesigte. Ek wil net weer met ons inloop, wil ek net die skrifte weer vir ons kwoteer wat in die woord staan rondom drome en gesigte. Hy sê, en daarna sal ek my gees uitgiet op alle vlees. En julle seuns en julle dogters sal profeteer en julle ou mense drome droom. Julle jongelinge sal gesigte sien. En dan wil ek sommer kwoteer wat staan in Job 33:14. Hy sê, so spreek die Here in 'n droom, in 'n naggesig, wanneer die mens op 'n diepe slaap op sy bed lê, dan kom die Here om die seël op sy hart te druk, maar die mens let daar nie op nie. O julle, ek kom vandag om vir julle te sê, God het nog altyd deur al die eeue profeties deur drome met sy diensknegte gepraat om vir hulle te sê wat voor lê en dit wat kom. En dan, soos wat die woord sê, dan slaan hulle nie ag daarop nie. Hulle sê, dit was maar net 'n droom. So vandag kom ek om vir julle te sê, oor die jare werk die Here met my van 'n jong seun al met drome, visioene en gesigte, en ek het gevoel ek wil dit met julle deel. So die Noupoort wil ek met julle deel. Toe ek nog 'n jong man was, het ek een aand hierdie droom gedroom. Kom ek vertel julle. Ek droom een aand, ek kom by 'n plek en hier staan voor my 1, 2, 3, 4 mense met so klein deurtjie daar aan die voorkant. En terwyl ek in hierdie lyn staan, hierdie tou staan van 4 mense, kyk ek so links. Julle, toe ek so links kyk, daar aan die linkerkant sien ek 'n geweldige groot poort. Hy is so wyd, 'n hele dorp kan by hom inpas op een slag, so wyd is hy poort. En terwyl ek so kyk, toe sien ek miljoene der miljoene mense in sulke massastroom so deur daai groot poort stroom hulle deur in. Jeg, en op daai oomblik in hierdie droom van my begin ek so onseker raak. Ek kyk na hierdie 1, 2, 3, 4 mense, en as ek so verbykyk, is daar so klein ou deurtjie, en ek dog, nee, joh, hoekom gaan almal daarin? Moet ek nie ook daarin gaan nie? En ek sal nooit vergeet nie, ek tik die man voor my so op die skouer, en hy draai so om en hy sê vir my, ja, kan ek jou help? Ek sê vir hom, hoorie man, ek sê, moet ons nie ook daar wees nie? Ek sê vir hom, kyk, almal gaan daarin. Is ons nie dalk verkeerd nie? Ek sê, miskien moet ons ook daarin gaan. En hy sê net so vir my, hy sê vir my, weet jy wat? Ek weet nie van jou nie. Hy sê vir my, maar ek moet hier wees. En hy draai net daar om en hy kyk voor hom weer. Joh, julle, daar gaan ek in 'n stryd in. Nou, en ek kyk so na daai massas en ek kyk hier en ek weet nie waar ek moet wees nie. Moet ek saam met al daai massas gaan of moet ek die 3 of 4 net hier by hulle bly? En terwyl ek in hierdie geweldige stryd is en so amper, ek kan nie vir julle vertel hoe amper nie, ek oorloop na die massas toe wat deur daai wye poort gaan. Kom 'n stem van God skielik by my en hy sê net hierdie woorde vir my, Wally, bly hier, jy hoort hier. Ag, julle, toe daai stem by my kom, toe kan ek nie omgee of die hele wêreld daarin gaan nie, en asof niemand hier ingaan nie. Toe weet ek dat ek weet dat ek weet hier binne in my, ek moet hier bly. Maar weet julle wat? Toe ek by daai deurtjie kom, hy is omtrent nie hoogte. Regtig, so hoog soos jou knie van die grond af is, hy is omtrent nie hoogte. Hy is net so breed, né? Ek sal nooit vergeet nie. Ek moes so kniel, op my knieë gaan. Ek moes vorentoe kruip na die deurtjie. Ek moes my skouer links draai. Ek moes my kop afdruk en myself deur die gaatjie deurwerk dat ek aan die ander kant kan opkom. Maar ek sal nooit vergeet nie, toe ek aan die ander kant so uitkom en ek tel my kop so op. Julle, toe ek so kyk, toe lê die lowergroen. Julle, dit lyk soos lemmetjie groen amper, gras wat so afgaan lê so. Dis die mooiste. En reg voor my lê 'n goue stad. En ek gaan so van verligting. Nee. Toe ek sien dat ek reg gekies het, maar skielik kom dit by my, al daai massas mense. Julle, ek ruk my kop so links en ek kyk so na die ander kant en ek sien daai massas en massas stroom in hulle massas so binne in die hel en in die vlamme in. Met 'n groot kloof tussen ons en hulle. Julle, ek wil vandag vir julle sê, so amper het ek na die ander kant toe gegaan. En weet julle wat, in ons lewe so baie amper maak ons daagliks besluite en kan so maklik na die breë pad, die maklike pad, die almal doen pad toe gaan en dalk verlore gaan. Kom ons kyk wat sê hierdie skrif rondom die droom wat ek gehad het. Matteus 7 vers 13. Gaan in deur die nou poort. Want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei. En daar is baie wat daardeur ingaan. Want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei en daar is min wat dit vind. Maar pas op vir die valse profete wat in skaapsklere na julle kom en van binne roofsugtige wolwe is. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. 'n Mens pluk tog nie druiwe van dorings en vye van dissels nie. So dra elke boom goeie vrugte. Maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'n Goeie boom kan geen slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook geen goeie vrugte nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Julle, wat sê hy hierso? Want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei en hierdie maak my bang. En daar is min wat dit vind. Sê gou vir my, hoeveel mense was in die toutjie waar ek gestaan het? 4. Hoeveel mense was waar die breë poort was? Miljoene. Sê vir my, wat het my droom gesê? Wie het die hemel beerwe? Die 4 wat by die nou poort ingegaan het. Wie het in die vlamme van die hel ingestroom? O julle, die miljoene. En ek wil vandag vir julle sê, in hierdie droom is dit 'n waarskuwing van die Here af aan my en aan jou om nie die wêreldse massas tot die Christenmassas se weg te volg nie, maar ondersoek die skrifte, ken die Bybel en wees in 'n lewende verhouding met Jesus Christus. En laat die Heilige Gees jou altyd weer oortuig, want hy sal jou op die regte weg hou. Amen. Ek hoop hierdie bediening het jou geseën vandag. Bly op die nou weg. Bly op die nou weg. Liefde en seëning, Pastoor Wally. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.